Van toe rivier kan ek nou nie juist iets sê nie, maar soos ek vir niemand van die waterslang, ek wil u net een staaltje vertel. Ek het, op een jaar het ek juist sitter van familie gevry. En een aand toe sit ons op die stoep. As jy daar by een lijst op die stoep sit en jy kyk so die berge in, of dit lyk mooi, toe sien ek een licht daar beweeg. Ek roep toe om aan, ek vraag vir aan, Dine, wat is die licht? Wat se licht is die? Toe sê sy vir my, weet jy, dis nou die waterslang. En dit is vir eerste wat ek net die licht gesien het. Ek het nog eens met die werklike ou kennis gemaakt nie. So, ek het eindelijk iets wat ek kan sê.